Hallo julle, dis Gabby hierso van Swiftvee en vandag staan ek hierso saam met oom Colin Raath van Acacia Mountain Toolies. Ons is vandag by die 14de Go West Toolie veiling hier in Kimberley. Colin, dit was 'n ongelooflike veiling. Was daar enige hoogtepunte wat vir jou vandag uitgestaan het? Ja, weet jy Gabby, ja, ons is baie tevrede met die veiling. Daar is bulle wat baie goed gegaan. Shaka, 'n bul wat by my was en wat alwyn by my teruggekoop het, het hy verkoop vir 180 000, ek dink, wat 'n baie goeie prys is. Alles is verkoop. Wat ook vir my goed was, is die vroulike diere. Jy weet, ons het gevind met die vorige veilings dat vroulike diere 'n bietjie sukkel. En tog het ons vandag by die 100 vroulike diere gehad wat alles verkoop is. En ons wil ook net baie graag aan julle en Vleis Sentraal Bloemfontein baie dankie sê dat ons hierdie veiling weer saam met julle kon deurbring en ons sien uit om te sien wat die 15de een gaan bring. Ja, nee, ek moet ook sê Vleis Sentraal ons het baie goed met hulle saamgewerk. Dit was lekker om die ding saam met hulle te beplan en ook so met julle. Jy weet, julle het ook ons bemarking gedoen. Ons het 'n 4 maande kontrak gehad en ek dink dit is deel van die sukses, jy weet, dat ons goeie bemarking gehad het. Die 4 maande wat opgelei het na die veiling toe en op die eind het ons die resultaat gekry vandag. So baie dankie. Ja nee, ons is ook vreeslik baie dankie aan julle en ons sien definitief uit vir volgende jaar se. Verseker. Gaan, meneer. Baie dankie, hoor.